Hi, baie welkom by nog 'n bespreking van ons weeklikse les saam met SSL. Ons is by ons derde kwartaal vir 2023 en ons kyk hierdie kwartaal na Efesiërs. Hoe om Jesus in uitdagende tye te volg. Ons kyk hierdie week na les 5 vir 22 tot 28 Julie. En ons opskrif vir hierdie week is horisontale versoening, die kruis en die kerk. Ons gee teksvers vir hierdie week, vat ons in Efesiërs 2 vers 13 en 14, dit lees. Maar nou, in Christus Jesus, het julle wat vroeër ver was, naby gekom deur die bloed van Christus. Want hy is ons vrede, hy wat albei een gemaak en die middelmuur van scheiding afgebreek het. Efesiërs 2 vers 13 en 14, ek lees weer. Maar nou, in Christus Jesus, het julle wat vroeër ver was, naby gekom deur die bloed van Christus, want hy is ons vrede, hy wat albei een gemaak en die middelmuur van scheiding afgebreek het. Efesiërs 2 vers 13 en 14. Kom ons open met gebed. Hemelse Vader, baie dankie vir nog 'n geleentheid en vir 'n nuwe dag se les, waar ons weer meer kan leer van u evangelie, van u vrede, u liefde wat op ons uitgestort is. Seën ons asseblief in vandag se les. Ons bid in Jesus se naam. Amen. Hi, baie dankie dat julle saam ons inskakel vir vandag se les. Soos wat julle reeds gesien het, het ek die formaat weer terug verander na die ou formaat toe. Baie dankie vir elkeen se insaag. Op die WhatsApp groep het die mense meer verkies met die stem met die agtergrond. Die wat op YouTube en Facebook is, het meer verkies dat ek het doen op hierdie manier sodat hulle ook die woorde die les ook kan sien wat ek gee. Vooral met die wat mense nie hulle lesboekies het nie. So ek vra verskoning vir diegene op WhatsApp, dit gaan my baie meer ekstra tyd vat om albei te kan doen, maar ek gaan wel probeer om daarby uit te kom. Voordat ons na vandag se les toe gaan, wil ek net weer eens dankie sê vir elkeen se bydra. Die duimpie knoppie, onthou asseblief as julle die duimpie knoppie druk, dat die algoritme van YouTube of Facebook, wanneer daar baie like knoppies gedruk word, gaan dit meer beskikbaar wees en meer mense gaan dit kan sien. So baie baie dankie vir elkeen wat op daardie manier bydra deur die like knoppie te druk en hierdie te deel ook met u vriende en ander sosiale media platforms. Kom ons gaan na vandag se les toe. Ons is vandag by Woensdag 26 Julie. Jesus, prediker van vrede. Hulle vra hoe som Paulus die bediening van Christus in Efesiërs 2 vers 17 en 18 op. Kom ons kyk. Efesiërs 2 vers 17 en 18, dit lees. En hy het die evangelie van vrede kom verkondig aan julle wat ver was en aan die wat naby was. Want deur hom het ons albei die toegang deur een gees tot die Vader. Nou let op wat hy dit noem hier, so hy sê, en hy het die evangelie van vrede kom verkondig. En die klem vandag is op hierdie evangelie van vrede. Nou, in hierdie brief van die Efesiërs, is daar baie klem wat Paulus plaas op hierdie idee van vrede. Die seënwense wat hy vir hulle in die begin van Efesiërs, Efesiërs 1 vers 2, en ook aan die einde van hierdie brief, Efesiërs 6 vers 23, herhaal hy hierdie seënwense vir vrede van God, onse Vader en die Here Jesus Christus, sê hy. Gaan kyk gerus, Efesiërs 1 vers 2 in die begin en Efesiërs 6 vers 23, die tweede laaste vers. Ons het vroeër in die les van hierdie week gesien ook, dat Christus bring nie net vrede nie, maar hy is ons vrede, soos wat hy sê, want hy is ons vrede, wat bewerkstellig is deur die kruisdood van Christus. Ons lees in Efesiërs 2 vers 14 tot 16. Christus het al hierdie vyandigheid wat bestaan tussen Jood en Heiden, het hy tot niet gemaak. Maar dis nie al wat hy gedoen het nie. Hy terselfdertyd ook, het hy 'n nuwe mensdom geskape. 'N nuwe mensdom waar verhoudings en versoening en vrede seëvier. Sulke vrede is nie net die afwesigheid van konflik nie, maar dit is om volledigheid en welstand te ondervind in beide ons verhouding met God en ook met ander. Kyk gerus na Romeine 5 vers 1. Die les vra, hoe dink Paulus oor hoe die gelowiges moet saamwerk
om die boodskap van Jesus se vrede met ander te deel. Nou hulle gee vir ons die Efesiërs 4 vers 3, 6 vers 14 en 15, Romeine 10 vers 14 en 15, Efesiërs 2 vers 17 tot 19, Jesaja 52 vers 7 en Jesaja 57 vers 19. Ons gaan nie al die verse lees nie, maar kom ons lees Efesiërs 4 vers 3. Dit sê, en ernstig strewe om die eenheid van die geest te bewaar deur die band van vrede. Met ander woorde, deur vrede te bewaar, moet ons ernstig strewe na die eenheid. So om eenheid te hê, gaan bewerkstellig word as ons daai band van vrede heel hou. 6 vers 14 en 15, sta dan vas, julle lendene met die waarheid om God, met die borswapen van die geregtigheid aan, en as skoene aan julle voete, die bereidheid vir die evangelie van vrede. So, ek weet, hierdie is nou die wapenrusting van God, en dit gaan wel voort, maar die klem word geplaas op vrede, daarom eindig die so, wat aangehaal word in vers 15, ek gaan het weer lees wat sê, en as skoene aan julle voete, die bereidheid vir die evangelie van vrede. En as Romeine 10 vers 14 en 15 sê dit baie mooi, het sê in vers 14, hoe kan hulle hom dan aanroep in wie hulle nie geglo het nie? En hoe kan hulle in hom glo van wie hulle nie gehoor het nie? En hoe kan hulle hoor sonder een wat preek? En hoe kan hulle preek as hulle nie gestuur word nie? Soos geskrywe is, hoe lieflik is die voete van die wat die evangelie van vrede verkondig, van die wat die evangelie van die goeie verkondig. Nou weer eens het ons gesien, hier so die wapenuitrusting, as skoene aan julle voete, die bereidheid vir die evangelie van vrede. So wat het vir ons sê kortweg is, ons moet hierdie evangelie van vrede verkondig aan die wereld. Jesus self sê in Johannes 14 vers 27, vrede laat ek vir julle na, my vrede gee ek aan julle. En dan sê hy ook verder in Johannes 14, nie soos die wereld gee ek vir julle nie. En dan later in Johannes 16 vers 33 voeg Jesus by wat hy sê, dit het ek vir julle gesê dat julle in my vrede kan hê. In die wereld sal julle verdrukking hê, maar hou goeie moed, ek het die wereld oorwin. Na Jesus' opstanding herhaal hy herhaaldelik die woorde vrede vir julle. Ga kyk gerust na Johannes 20 vers 19, 21 en vers 26. Christus se evangelie van vrede strek soveel verder as net hier op aarde en Jesus se aardse bediening. Want die vrede wat vir ons voorgehou word, is die ewige vrede, saam met Christus, saam met gelowiges, saam met geliefdes. Die vraag aan die einde van die dag, hoe kan ons leer om predikers van vrede te wees, teenoor draers of geleiers van konflik? In watter situasie kan jy tans help om genesing te bring? Nou ek wil iets uitbring hierso, iets baie belangriks, want ons is geneig om predikers van vrede te wil wees, terwyl daar nog nie vrede in ons harte is nie. Terwyl ons nog nie onsself kan beheer, onder dwang hou nie. En miskien is dit waar een mens moet begin, miskien is jy ook een van hulle, soos ek, wat sukkel om jouself te beheer. En hoe kan ons evangelie van vrede aan mense vat, as ons nog nie daai volle vrede in onsself ervaar het nie? Hoe kan jy gee wat jy nie het nie? So as ons daar kan begin, glo ek, sal ons van nature die evangelie van vrede nie net verkondig nie, maar uitleef. Hier is ons tekstvers dat ek graag vir ons wil aanhaal, en die eerste ene is in Prediker, ag Spreuke 25 vers 28, wat sê, 'n afgebreekte stad sonder muur, so is 'n man wat sy gees nie kan inhou nie. Dit kan nie verdedig word nie. Dis 'n onveilige stad. Spreuke 16 vers 32, die lankmoedige is beter as 'n held, en hy wat sy gees beheers, as een wat 'n stad inneem. Dit is die waarde, as ons onsself kan beheer. Soos 2 Timoteus 1 vers 7 van ons sê, want God het ons nie 'n gees van vreesachtigheid gegee nie, maar van krag en liefde en selfbeheersing. Kom ons bid,
en kom ons werk om daar die geest van selfbeheersing wat Christus aan ons uithou, dit sal aangryp en het deel sal word van ons, zodat ons nie net predikers van die evangelie van vrede sal wees nie, in woorde nie, maar vooral ook in hoe ons optree en in ons dade. Kom ons bid. Hemelse Vader, baie dankie vir die evangelie van vrede. Ons bid, Heer, asseblief, dat hy vrede in ons harte sal posvat. Hemelse Vader, dat alles wat scheiding bring, uit ons harte uit verwyder sal word. Heer, help ons asseblief om oor te gee aan u gees en die gees van woede, van wraak, van terugkry. Hemelse Vader, dat het uit ons levens uit geruk sal word en u ons sal vul met u gees, sodat ons soos ons Here Jesus mense sal bedien in opregte liefde, geduld en in vrede. Ons dankie Here vir vandag se les. Ons dankie vir vandag wat ons weer het om u naam groot te maak, en ons bid die Here asseblief, mag u gees die naspreker wees, in Jesus se naam, amen. Baie dankie dat julle saam ons ingeskakel het vir vandag se les, tot volgende keer, Godsryke seën.